Goedenavond en baie welkom. Ik ben niet zo gedrukt lijken omdat je hier is nu. Kom eens vir die Here. Die Heere, al het net van die Heer, wat samen hier, van die Heere staan, geef op jou handen naar die heiligdom, en loof die Heer, en loof die Heer, kom bij voor die Heer, en nederigheid neer. Besin sy grootheid en lofgezang, in Gods genade herstel jou leer. Gods glans verskyn, aan sy knechte wat omheer, sy heerlijkheid bedek sy volk, kom juichend staan, voor sy heilige naam. Woorde opsit en dan sing jy anders nie. Die woorde is hier. Maar die woorde sing jy om 1 minuut. Goed daar. Het zo ver van u verdwaald, niet zoveel keer verval. Here zij, Vader, Here zij. Op mij neer val ik voor u neer, smeek om uw genade, Heer. Die mij weer heel kan maken, die mij weer aanraakt. Here zij, maak mij vrij. Here zij, zal u mij leiden. Geef mijn liefde voor aan u, als wat ik dit woord aan u. Here zij, Vader, here zij. Op mij knieën val ik voor u neer, smeek om uw genade, Heer. Dat u mij weer heel kan maken, die mij weer aanraakt. Here zij. Op mij knieën val ik voor u neer, smeek om uw genade, Heer. Dat u mij weer heel kan maken, dat u mij weer aanraakt. Here zij.
sword in his hand, riding the white horse across this land. Fire in his eyes, sword in his hand, riding a white horse across this land, calling out you and me. Will you ride with me? Fire in his eyes, sword in his hand, riding a white horse across this land, calling out you and me. Will you ride with me? We say yes, yes, Lord, we will ride with you. We say yes, Lord, we will ride with you. We will stand up and fight. We will ride with the armies of heaven. We'll be dressed in white. We say yes, yes, Lord, we will ride. Crown on his head, scepter in his hand, leading the armies across this land, calling out you and me. Will you ride with me? We say yes, yes, Lord, we will ride with you. We say yes, Lord, we will ride with you. We will stand up and fight. We will ride with the armies of heaven. We'll be dressed in white. We say yes, yes, Lord, we will ride. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. King of kings, majesty, God of heaven, living in me, gentle Savior, closest friend, strong deliverer, and end. Oh, endure me
Here I am waiting, abide in me, I pray. Here I am longing for you. Hide me in your love, bring me to my knees. May I know Jesus more and more. Come live in me all my life. Take over. Come breathe in me. I will ride on eagle's wings. Here I am waiting, abide in me, I pray. Here I am longing for you. Hide me in your love, bring me to my knees. May I know Jesus more and more. Come live in me all my life. Take over. Come breathe in me. I will ride on eagle's wings. Come live in me all my life. Take over. Come breathe in me. I will ride on eagle's Hemelse Vader, onze dankbaarheid in ons harte, hier waar ons weer eens die geleentheid het om te kan by mekaar kom, om u woord te kom aanroep, om te kom luister wat u voor ons wil thuisbring, wat u voor ons wil sê, en om vir u te kan lofsing. My Vader,
in u grootheid, in u almag. Ontferm u Uself oor die mensdom, oor ons. Ons is nietig, ons is niks. Maar tog is u geduldig met ons, is u lief vir ons. U deel u seën uit aan ons. Hou u hand van beskerming oor ons. Here, ons is dit nie elke dag werk nie. Ons is menige dae so ver weg van U af dat ons nie eens kan begin dink waarom te begin terugkom na U toe nie. Maar nog steeds kom tel hy ons op elke keer wat ons ons hand opsteek en sê, Here, help my asseblief. Here, dra dan nou ons almal in U hande vanaand. Lig ons uit hierdie modderpoele uit waarin ons verkeer en gee U vir ons rigting. Maak U die deure oop waar ons moet deurstap en maak U die deure toe waar ons moet wegbly, sodat ons binne U wil en U weg kan staan, U kan dien en vir U glorie kan besing. Here, ek bid dit in die naam van Christus Jesus. Amen. Die woord wat ek vanaand wil deel is 'n woord wat ek nie beplan het nie. Dit is nie 'n woord wat ek aan gedink het om te deel nie. Ek het op my lesenaar 'n stukkie papier gehad waarop ek geskryf het bewus maak. En die stukkie papier het van my lesenaar afgeval op die grond gaan lê. En my amper 5-jarige dogtertjie kom stap in my kamer in en as 'n klomp goed wat weggegooi word en ek sê, "Pa, gooi dit vir my in die drom." En ek sê, "Va, daai stukkie papier op die grond, tel hom op en gooi hom op in die drom." Sy het die papiertjie opgetel en die papiertjie gekyk en dan terug op my lesenaar gesit, "Nie hierdie ene nie." En sy het geloop. Ek het nou seker vir die afgelope 2 of 3 weke wat ek al stoei met hierdie woord bewus maak. En ek het uiteindelik by die punt gekom waar ek vir die Here gesê het, "Lei my asseblief. Bring vir my die woorde en gee vir my die woorde uit die skrif uit, sodat ek die woord kan gee, sodat ons kan weet van bewusmaking." So ek gaan nou vanaand dit bring soos wat die Here dit op my hart lees, soos wat die Heilige Gees dit aan my openbaar. Ons het te doen met geweldig baie mense wat die voorkoms het van dit wat hulle nie werklik is nie. Van mense wat opstaan en sê, hulle is, maar hulle weet nie wat hulle is nie. En met daardie voorhou van hulle, daardie masker of hele vermommingspak wat hulle aantrek, lei mense, kan maar sê, regtig in die verderf in. Jy kry mense wat voor skares gaan staan en praat. Maar wie is dit werklik wat praat? As jy gaan kyk na 'n politikus, 'n goeie politikus is daardie man wat voor 'n podium of 'n podium voor 'n skare mense gaan staan of voor 'n televisiekamera gaan sit om te praat. En hy herhaal elke woord wat sy borge vir hom gesê het hy moet sê. Hy kom nie by sy eie woorde uit nie. Aan sy eie woorde gaan sy borge van hom af vervreem.
En as daai borge vervreem word, het hy nie 'n kans om in die politiek op te staan nie. En dit is ongelukkig dieselfde trant wat ons predikers in die kerke aangeneem het. Hulle borgers sit almal hier voor hulle en luister na wat hulle sê. En as die borger wat hier voor sit, nie hou van die woorde wat uit sy mond uitkom nie, dan borg hulle hom nie meer nie. Hulle hou hulle offergawe terug, hulle hou hulle tiendes terug, hulle hou alles terug wat moontlik in daai man se sak kan beland het. En dit is waar die mensdom is. Hulle sit en luister na mense wat deur hulle geborg word om te sê wat hulle wil hoor. Daar is ongelukkig nie 'n ander manier om dit te beskryf nie. Selfs hier in ons eie land, hier in Namibië. Jy kan dit gaan Google. False prophets in Namibië. Kry jy vir hulle. Hy kroon homself as 'n profeet. Hy kry wie watter vrou aan sy sy wil staan en sleep haar in en trek haar aan in 'n koninginsgewaad. Want sy is die profetes wat langs hom gaan staan. En hulle verryk hulle self met miljoene uit die mense uit wat vir daai gullibility val. Want dit is al wat ek die mense kan noem, hulle is gullible. Mense staan op en hulle sien hierso is iemand, weet die show wat die persoon opsit, val in by my smaak. Die woorde wat die persoon sê, klink mooi op my ore. En dan boonop kom daai persoon nog en sê vir my, jy is die wonderlikste Christen wat ek ooit teëgekom het. En ek gaan agter daai mens aan. En ek haal my geld uit my sak uit vir daai mens. Want daai mens sê dan sulke wonderlike goed vir my en van my. So hoe kan ek dit ignoreer? Daar is mos nou nie 'n manier wat ek dit kan ignoreer en wat daai ou kan sê maar jy het weer om te lieg nie. Ek praat dan so mooi. Ek praat en volgens my kennis is dit wat hy sê die waarheid. Want ek is mos 'n goeie mens. As ek 'n goeie mens is, dan is ek mos 'n goeie Christen en 'n goeie kind van God, dan gaan ek mos hemel wees. Maar as ek wat ek agter toe deur doen nie, of wat ek doen wanneer hulle my nie kan sien nie. Hulle sien my as 'n goeie mens, dan is ek mos ene. Dan moet ek hulle mos vergoed vir dit wat hulle vir my sê. En ons gaan verlore vir die koninkryk van God. Maar Christus het 'n belofte gemaak in die Bybel. Voordat hy gekruisig is, het hy sy apostels bymekaar gehad. Toe was hulle nog nie apostels nie, toe was hulle nog doodgewone disippels. Maar toe het hy vir daai disippels gesê, wanneer ek gaan, dan stuur ek vir julle die Heilige Gees. Ek gaan my Vader vra om die Heilige Gees vir julle te stuur. En as hy die Heilige Gees vir julle gestuur het, dan sal hy die mense kom bewus maak van sondes. Dis wat ek probeer uitbeeld hierso. Die Heilige Gees wat kom en vir jou point op dit wat jy verkeerd doen. En op die volgende daar point, en hy point jou van alle rigtings af om vir jou te wys waar gaan jy verkeerd, want dis die Heilige Gees se werk. In Engels sê hulle hy is die comforter en hy reproof of sin. In Afrikaans is hy die vertrooster wat gestuur is op versoek van Christus deur God om vir ons te kom vertroos in ons ellende en om ons bewus te maak van dit wat ons verkeerd doen. En sy bewusmaking is soos vingers wat vir ons wys. En ons kan nie vir die Heilige Gees sê, maar een vinger wys na my, maar 4 wys en die ander wys terug na hom toe nie. Van die Heilige Gees is sondeloos. So daar waar die Heilige Gees vir ons wys, moet ons weet, is ons verkeerd. Moet ons weet, lê gevaar. Moet ons weet, is versoeking op pad. So ons moet luister na die stem van die Heilige Gees. En ons moet
inval by die bewusmaking van die Heilige Gees. Want sy bewusmaking hou vir ons uit die moeilikheid uit. En sy bewusmaking van waar God teenwoordig is, bring ons in die geselskap van God se teenwoordigheid. En dit is waar ons moet wees, in die teenwoordigheid van God, soos ons gelei word daarheen deur die Heilige Gees. Nou dit is 'n vraag aan die Heilige Gees. Gees van God, wees asseblief my Lydsman. Die Gees van God moet ons optel van waar ons is. Hy moet ons aanvat. Hy moet met ons gaan na waar dit vir ons veilig is. Hy moet vir ons vat na 'n plek waar Christus ons kan reinig, waar die bloed van Christus ons kan skoon was van sonde en waar ons die regverdigheid van God kan wees deur Christus. Want dit is waar God ons wil hê. En die enigste manier hoe ons daar kan kom, is as ons luister na die bewusmaking van die Heilige Gees. En as ons vir hierdie ander mense wat ons probeer lei in die verderfing en ons verlei, as ons vir hulle sê, julle praat nie die waarheid nie. Dit wat julle sê, kan nie vir my uit die woord uit bewys word nie. So bly weg van my af asseblief. Ek gaan nou hier die Bybel werk, ons gaan 'n bietjie baie rondblaai in die Bybel. Maar kom ons nou kyk hoe die Bybel ons lei om bewusmaking te aanvaar, daarna te luister en om onsself te reinig om voor God te kom. Eerstens gaan ons na 2 Timoteus 4 vers 1 tot 5. In 2 Timoteus 4 vers 1 tot 5 lees ons: Ek besweer jou dan voor God en die Here Jesus Christus, wat die lewende en die dode sal oordeel by sy verskyning en sy koninkryk. Verkondig die woord, hou aan tydig en ontydig, weerlê, bestraf, vermaan in alle lankmoedigheid en lering. Want daar sal 'n tyd wees wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie, maar omdat hulle in hulle gehoor gestreel wil wees, vir hulle 'n menigte leraars sal versamel volgens hulle eie begeerlikhede. En die oor sal afkeer van die waarheid en hulle sal wend tot fabels. Maar wees jy in alles nugter, ly verdrukking, doen die werk van 'n evangelis, vervul jou bediening. Hierso is 'n groot mond vol wat vir ons gegee word. En dit is 'n hele mond vol waarheid. Verkondig die woord. Watter woord moet ons verkondig? Ons moet die woord verkondig dat Christus het gesterf vir ons sondes, nommer 1. Nommer 2. Christus het afgedaal na die doderyk, die koninkryk van Satan, waar hy gelei het vir ons tekortkominge, nommer 1, en nommer 2, waar hy die volle vereiste van God nagekom het vir die vergifnis van sonde. Die volle vereiste van God het hy nagekom. Die derde ding wat ons moet verkondig, Christus het vir Satan oorwin. Die vierde ding, Christus het opgestaan uit die dood. God het vir Christus uit die dood het laat opstaan. En die vyfde ding is 'n handvol. Die vyfde ding, Christus het opgevaar na die hemel, waar hy sit aan die regterhand van God, van waar hy weer sal kom om te oordeel. Dit is 5 goed, 'n handvol. Dit is die evangelie, dit is die woord wat ons moet verkondig. Dit is die waarheid van die skrif.
En dit is die waarheid waarby ons moet leef. Maar, as ons verder kyk hierso, daar sal 'n tyd wees wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie, maar omdat hulle in die gehoor gestreel wil wees, vir hulle 'n menigte leraars sal versamel volgens hulle eie begeerlikhede. Is dit nie presies waar die wêreld vandag is nie? Die mense gaan na die predikers toe, waar hulle hoor wat hulle wil. Nie waar die waarheid verkondig word nie, nie waar die waarheid aan hulle oorgedra word nie, maar waar daar vir hulle op die ore gestreel word. Dit klink soos musiek in hulle oor, die woorde wat uit die prediker se mond uitkom. Hy prediker staan daarvoor. My boetie, dit is reg as jy 'n ou moffietjie is. Dit is reg as jy jou agterkwart vir 'n man uitleen om sy luste te bevredig. Waar hy staan en vir 'n girltjie sê, dit is reg vir jou om 'n lesbien te wees. Dis fyn as jy gaan snoek aflek. Doen dit, dis reg. Hier in hierdie kerk aanvaar ons jou. Want jy's 'n mooi Christen, jy's 'n mooi kind van die Here. Die Here en sonde is nie op dieselfde plek nie. Dit moet jy vir jouself leer. Jy moet dit indrink, jy moet dit aanvaar. Daar waar sonde teenwoordig is, daar sal God nie wees nie. In geen manier sal hy daar wees nie. Wanneer sonde kom, gee God 'n uitkoms. Wanneer versoeking kom, gee God 'n uitkoms. En dan gee God nog 'n verdere belofte. Daai belofte is dat hy nie sal toelaat dat jy versoek sal word bokant jou vermoë nie. Met ander woorde, as God weet dat jy 'n alkoholist is, gaan hy nie toelaat dat jy met drank versoek word nie. As God weet dat jy 'n pedofiel is en jy tot bekering gekom en jy jou sonde afgelê, sal hy nie toelaat dat jy versoek word met kinders in jou teenwoordigheid nie. As God weet dat jy 'n dief is en jy het tot bekering gekom, dan sal God sorg dat daar nie versoeking vir jou is waar jy 'n geleentheid gaan hê om 'n ding in jou sak te steek en te loop nie. Hy sê dit, hy beloof dit. Hy gee altyd 'n uitkoms. Maar waar sonde hoogtyd vier, sal jy vir God nie kry nie. As 'n man 'n egbreker is, kan hy nie sê hy's 'n Christen nie. Want solank as wat hy in daai sonde van hom verkeer, is God nie deel van sy lewe nie. As 'n vrou hoereer, kan sy nie in God se teenwoordigheid wees nie. Die enigste manier hoe jy in God se teenwoordigheid kom en hoe God na jou toe gaan kom, is as jy jou sondes bely. God is getrou en regverdig om jou sondes te vergewe. Hy verwyder jou sondes so ver as die ooste van die weste is. En dan die belangrikste deel, dan gaan jy heen en jy sondig nie weer nie. Dit is die waarhede wat die mense moet hoor. Van die preekstoel af. Van waarever ook al is. Dit is hulle prediker saam om vir hulle woord te bring. Maar die prediker wil nie die arme mense seermaak nie, hy wil hulle nie verjaag nie. Hy wil graag hulle geld hê. So hy sê vir hulle presies wat hulle wil hoor. Hulle kan maar kom. My deure is oop vir julle almal, kom luister, julle is pragtige kinders van God. Ek sal julle nie belieg nie, ek sal vir julle vertel hoe goeie kinders van God is. En ons doen sommer gou so vinnige goedkoop bekeringsgebedjie sodat jy kan voel jy is nog op bekeer en dan kan jy maar aangaan met jou lewe soos hy was. Jy hoef niks te verander nie. Dit is wat die mense vir hulle self bymekaar maak. Dit is wat die mense wil hoor. Dit is wat die mense wil wees. By die predikers wat hulle gehoor streel. Dit is wie hulle aanstel om hulle te lei na wat hulle dink die hemel is.
maar wat werklik die verdoemenis van die hel is. Ons moet nugter wees. Ons moet die verdrukking verdra. Hoekom is daar verdrukking? As jy die waarheid gaan praat, as jy as jy wat se naam as jy opstaan vir Christus, as jy opstaan vir God en mense begin val jou aan en jy sê vir hulle, maar sorry, ek ken die waarheid en tensy jy my in die Bybel verkeerd bewys van dit wat ek glo, by al mens kom doen dit en ek sal vergifnis vra vir die verkeerdheid wat ek jou mee aangespreek het. Maar regtig waar. En daai mense draai teen jou. En hulle is nie meer jou vriende nie. Hulle wil niks van jou uitwy nie. Of die mense wil nie in jou geselskap wees nie, want hulle dink ag nee man, as ek met daai ou gesels, hy maak sy mond oop en dis net Bybel wat uitkom. En ek stel nie aan belang nie. Daar's 'n tyd en 'n plek vir die Bybel. Waar is die tyd en die plek vir die Bybel? Dis oral, enige tyd. 24 uur per dag, 7 dae per week. Is die tyd vir die Bybel. Dis nie 'n halfuur wat jy vanaand afsonder as die Here gelukkig is en jy daai tyd aan hom afsonder nie. En dis ook nie 'n uur of 'n bietjie langer op 'n Sondag wanneer jy miskien in 'n diens gaan wees nie. Of daai 1 of 2 minute wat jy gou spandeer aan 'n gebedjie voor jy in slaap raak. Dit is nie tyd wat toegedeel word aan die Bybel nie. Elke oomblik van elke dag is die tyd vir die Bybel. Is die tyd vir God, is die tyd vir Christus, is die tyd vir bekering. Elke oomblik van elke dag. Maar die mense wil dit nie weet nie. Ons gaan na Efesiërs 5 vers 10 tot 15. In Efesiërs 5 vers 10 tot 15 lees ons: en beproef wat die Here welbehaaglik is. En hou nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie, maar bestraf dit liewer. Want wat in die geheim deur hulle gedoen word, is skadelik selfs om te noem. Maar al die dinge wat deur die lig bestraf word, word openbaar. Want alles wat openbaar word, is lig. Daarom sê hy, ontwaak jy wat slaap, en staan op uit die dode, en Christus sal oor jou skyn. Pas dan op, dat jy nougeset wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse. Wat sê hierdie tekste vir ons? Hierdie versies, wat nou hier lê, is in die Bybel gesit met die doel om ons wakker te maak. Dis soos daai koue beker water wat in die oggend oor jou gegooi word terwyl jy om op te staan. Dan jy skielik soos 'n warm gemaakte veer hier uit die bed en jy staan kies reg en jy wonder wat die hel nou. Moenie laat daai opspringslag te laat wees nie. Ons kry alles. Elke waarskuwing is daar. Elke oomblik van elke dag kan ons hierdie waarskuwings gaan lees. Kan ons hierdie voorskrifte lees wat ons op die pad van God gaan hou. Wat ons op die pad gaan hou, wat vir ons gaan sê, wanneer Christus in wolke verskyn, staan ek en ons hom daar te ontmoet. Daar's niemand op hierdie aarde wat kan sê, ek sal hom nou ontmoet nie. Niemand nie. Want geen mens is vry van sonde nie. En geen mens kan kom en kom sê, ek is sonde nie. Want selfs om te sê, ek is sonder sonde, maak van jou 'n sondaar. Want dan lieg jy. Jy gee valse getuienis. Ons moet elke dag lewe volgens die woord. Ons moet die voorbeeld van Christus volg. Ons moet die liefde van Christus in ons hê. Want sonder die liefde van Christus in ons binneste
kan ons nie sê dat ons kinders van God is nie. Want waar liefde nie is nie, kan God nie wees nie. Waar sonde is, kan God nie wees nie. Waar onregverdigheid is, kan God nie wees nie. Waar geregtigheid nie is nie, kan God nie wees nie. Waar die waarheid nie is nie, kan God nie wees nie. Al hierdie goed wat ek nou genoem het, word oorbrug deur liefde. Want as jy die liefde van Christus het, kan jy nie lieg nie. Jy kan nie onregverdig wees nie. Jy kan nie ongeregtig wees nie. Alles wat God vereis, kan jy doen as jy die liefde van Christus in jou het. Maar jy moet ook vinnig wees om vergifnis te vra. Jy moet vinnig wees om vergifnis te gee. Jy moet vinnig wees om lief te hê. Want as jy vinnig is met daai goed, dan is jy op die pad waar jy vir Christus in die wolke kan ontmoet. Dis al hoe jy hom gaan ontmoet. Daar is nie 'n ander manier nie. Daar is nie 'n ander pad nie. Ek weet, dit is nie 'n maklike pad nie. Ek self struikel elke dag onder daai. Maar jy moet mens genoeg wees om te erken dat jy het daardie tekortkoming. En as jy daardie tekortkoming het, moet jy vir God vra om jou te versterk deur sy Gees, sodat jy daardie tekortkoming kan oorbrug. Dis al hoe jy dit gaan reg. Gaan aan. Johannes 16 vers 7 tot 13. Maar ek sê vir julle die waarheid. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die Trooster nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van die geregtigheid en van oordeel. Van sonde, omdat hulle in my nie glo nie, dis Christus. En van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan en julle my nie meer sal sien nie. En van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel is. Die owerste van die wêreld is Satan. Nog baie dinge het ek om aan julle te sê, maar julle kan dit nie nou dra nie. Maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Die Heilige Gees praat nie uit homself nie. Die Heilige Gees praat uit dit wat God aan hom openbaar. Hy praat uit dit wat Christus aan hom openbaar. Jy sê die Bybel het vir ons, die Bybel is die waarheid, die Bybel lieg nie. As die Bybel dit vir ons sê, wie is 'n mens om vir ons te kom sê, die Heilige Gees werk nie meer nie. Die laaste keer wat die Heilige Gees aktief gewerk het op hierdie aarde, was toe die apostels in die boventrek die Heilige Gees ontvang het. Dit is wat mense sê. Dit is wat mense verkondig aan gemeentelede. Dit is wat hulle wil hê mense moet glo. Hulle wil hê dat mense moet glo, dat die eerste wat hulle die Heilige Gees gaan sien, of van sy teenwoordigheid bewus gaan wees, is wanneer hulle dood is en hulle hemel toe gaan. Dis wat mense wil hê. En dit is nie die waarheid nie. Die Gees van God is tussen ons. Die Gees van God lei ons om die woorde te spreek wat God wil hê by ons monde moet uitkom, as ons die Gees gaan toelaat om ons te lei. Baie mense gaan en hulle gaan sê dinge en agterna sal nie maar die Heilige Gees wat dit gesê het. Maar meantime is dit wat hulle self wil sê, want hulle wil hulle eie stem gehoor hê. Die mensdom
is in sonde. Die mensdom staan in ongeregtigheid. En die mensdom is gereed vir die oordeel tot die ewige verderf. Want hulle wil nie hulle ore oopmaak vir die Gees van God nie. Hy vertrooster wat Christus gestuur het. Hulle wil nie na hom luister nie. Hulle wil nie bekeerlinge wees nie. Want dit is ook een van die redes hoekom Christus die Heilige Gees gestuur het, hoekom hy op die hemel toe. Want as Christus op die aarde gebly het, kon niemand bekeer nie. Want dan was hy hulle prediker. Die mensdom kon alleenlik tot bekering gebring word en vergifnis van sonde ontvang deur die dood van Christus. Want deur sy dood het hy vir ons 'n pad oopgemaak na God toe. Met sy bloed wat gevloei het hy ons sondes gedra, het hy ons siektes gedra, het hy ons oordeel gedra. As daai goed nie plaasgevind het nie, dan ons nog steeds, elke maand, ons bokkie of ons skaapie of ons duiwe of ons mossies of wat ewe ook ons van bekostig, gevat en opgegaan na die altaar toe, dat hulle geslag word en op die altaar verbrand te word. Dit sou nog steeds ons pad gewees het. En dan sou ons gelukkig gewees het, as dit vir ons toegelaat was, om tot Skepper God te offer. Want die volk Israel het geglo dat die Skepper God hulle eksklusiewe God is. En nie God van die res van die skepping nie. Dit is hoekom Paulus gestuur is om die evangelie te verkondig aan die heidene. Dit is hoekom Christus in sy marteling die bloedverbond gesny het met die heidene tot vergifnis van sonde, tot ewige lewe. Dit is hoekom die een gebod wat Christus gegee het, die wet van Moses vervang het. Want dit is 'n nuwe testament wat met ons gesny was. Een gebod dat ons mekaar moet lief hê soos Christus ons liefgehad het. Dat ons mekaar moet lief hê soos God ons lief het. Dis die een gebod. En daai gebod bedek alle sonde. Baie mense wil nie hierdie een hier nie. Hosea 4. Wat sê hy? Ou Testament. Hosea 4 van vers 6 tot vers 10. My volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Met wie praat die Here hier deur Hosea? Want baie mense vat hierdie en lees dit. En hulle sê, maar dit is woorde wat God aan die volk gee. Hy praat met die volk en hy vertel vir die volk. God praat nie met die volk nie. God praat hier direk met die priesterdom, met die predikers. En die predikers moet hiervan kennis neem en bewus raak. My volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp. Sodat jy vir my die priestersambt nie sal bedien nie. Omdat jy die wet van jou God vergeet het, sal ek ook jou kinders vergeet. Dit is woorde wat God aan die priesters bring. Hoe meer hulle vermenigvuldig het, des te meer het hulle teen my gesondig. Sal ek hulle heerlikheid in skande verander. Hy praat nog steeds met die priesters. Hulle lewe van die sondoffer van my volk. En na die se ongeregtigheid verlang hulle siele. Daarom sal dit met die priester gaan soos met die volk.
Ek sal by hom besoeking doen oor sy weë en hom vergeld na sy dade. Dan sal hulle eet, maar nie versadig word nie. Hulle sal horeer, maar nie uitbreek in menigte nie, want hulle het nagelaat om die Here te vereer. Hierdie woorde is nie woorde wat vir die volk gebring word nie. Want die volk se geloof is so sterk soos die kennis wat die prediker aan die volk oordra. En volk se genade is so groot by God soos wat die prediker wat die volk lei toelaat om dit te wees. Die geloofsoortuiging, die sondigheid, die morele standaarde en waardes, al hierdie goeders wat te doen het met die verval, word beheer deur die prediker voor die gemeente. Ons het net nou gelees, die mense se ore word gestreel met die woorde wat uit die prediker se mond uitkom. En hulle bring daai predikers, want hulle wil nie hiervan weet nie. Hulle wil nie weet dat die prediker sy rug op God gedraai het nie. Hulle wil nie weet dat die prediker die waarheid nie verkondig nie. Hulle wil nie weet dat die prediker nie die mense tot geregtigheid lei nie. Hulle stel nie daaraan belang nie. Maar hier sê God dit direk aan die prediker. Jy verlei my mense, en omdat jy my mense verlei, sal ek van jou af die priester ontwegvat, en jy sal die boete betaal. Om 'n prediker te wees is nie 'n grap nie. Dit is nie 'n money making job nie. Dis nie 'n plek waar jy jouself verryk nie. Dis nie 'n plek waar jy vir jouself 'n goeie aftrede bymekaar maak nie. Of waar jy allerhande polisse het en allerhande eiendomme het en wie weet wat alles het om jouself op jou ou dag deur te dra nie. As jy daai goed in gedagte het, dan moet jy nie 'n prediker word nie. Dan kan jy nie in diens van God staan nie. Want dan is jou aardse belange groter as die hemelse belange. En hier sê God dit vir ons in Hosea. Die prediker kom nie sy plig na nie. En omdat die prediker sy plig nie nakom nie, gaan die gemeente ten gronde, omdat hulle die kennis nie het nie. Want die kennis word nie vir hulle gegee nie. En omdat die kennis nie vir hulle gegee word nie, gaan soek hulle die ouetjie wat hulle ore streel met sy mooi woordjies. Met sy ja en amen staan hulle op en gaan sit hulle. Want hy is mos die geleerde ene, hy is mos die ene wat weet wat hy praat. En alles gaan verlore vir die koninkryk van God. Want die prediker vat dit weg van die mensdom af. En die prediker sorg dat Satan nie 'n vinger hoef te lig om oorwinning te behaal onder die mensdom op die aarde nie. Hoekom sal Satan worry? Al die predikers is dan daaroor vir hom te doen. Jeremia 2 vers 28. Wat het jy nou te doen met die pad na Egipte? Om die water van die Nyl te drink? En wat het jy te doen met die pad na Assur? Om die waters van die Eufrat te drink? Jou eie boosheid sal jou tugtig, en jou afkeerigheid sal jou straf. Weet dan en sien dit, dat dit verkeerd en bitter is, dat jy die Here jou God verlaat het. En dat my vrees nie by jou is nie, spreek die Here van die weerskare. Want van ouds af het jy jou juk weggebreek, jou
juk verbreek. Jou stroppe stikkend geruk. En jy het gesê, ek sal nie dien nie, want op elke hoë heuwel en onder elke groen boom gaan jy lê om te hoereer. Wanneer hoereer ons? Nie noodwendig wanneer 'n vrou op haar rug gaan lê en haar bene oopgooi en 'n man toelaat om sy lus te bevredig vir 'n paar oomblikke te sal. Dis nie die enigste hoerery wat daar is nie. Ek wil nie meer vir hierdie baas werk nie, want daai ou bied my 'n groter salaris aan. En ek gaan, want daar is meer geld. En ek los daai ou, want daai ene bied my meer aan. En ek los die ene, want daai een gee my 'n groter salaris en meer voordele. Wat doen ek dan? Ek hoereer agter geld aan. Ek gaan nie meer in daai pastoor se kerkloop sit om te luister na sy dienste nie, want hy vertel my wat 'n slegte Christen ek is. Hy vertel my watter sondes na my lewe is. Hy vertel my watter sondes ek betrokke is, wat ek moet aflê. Waar het jy dit nou al ooit gehoor? So ek gaan nie meer na hom toe gaan nie. Ek gaan na hierdie ou toe, want hy vertel vir almal wat 'n mooi Christene is hulle. Wat doen ek dan? Ek hoereer agter die valse profete. Ons hoereer agter allerlei dinge aan in ons lewens. En daar is min van die dinge waar agter ons aan hoereer, wat ons kan gaan sê, maar hier sien ek God se hand nie. Wanneer is God se hand daar? Hoe weet ek dat wanneer iets uit God se hand uitkom? Wanneer dit iets is wat ek nie voor hoef te smeek en te soort nie, dan kom dit uit God se hand uit. Wanneer dit iets is wat na my toe kom, sonder dat ek daarvoor vra, dan kom dit uit God se hand uit. As ek vir God vra, seën my, en ek stap môre by my werk en my baas roep my en sê, luister, ek gaan jou salaris opsteek met R1000 'n maand of met R2000 'n maand. Of ek kan nou nie vir jou meer geld gee nie, maar hier is vir jou voertuig om mee te ry. Dit is uit God se hand uit. Wanneer ontvang jy iets uit God se hand uit? Wanneer jy tevrede is met wat jy kry. En wanneer jy God dank vir dit wat hy jou gee. As jy ontevrede is, as jy elke dag loop en kla en moan en mop en aangaan, gaan God nie sy hand na jou uitsteek nie. Gaan vra enige man of vrou wat rondgeval het van werk tot werk tot werk, waar elke keer meer salaris en meer voordele gegee word. Gaan vra vir hulle of hulle kinders van God is. En jy gaan sien hulle is nie. Baie van hulle gaan vir jou sê, ja nee, ek is 'n kind van God. Maar gaan stap op pad met daai persoon. En dan kyk jy, watter kind van God is hy? En jy sal sien, dis die kind van God wat gaan sit by die prediker wat sy gehoor streel. Wat gaan sit by die prediker waar, terwyl die diens aan is hy heilig en alles en aan, klim hulle in die kar en maak die deur toe en dan donder en bliksem dit al die pad huis toe en donder en bliksem by die huis en by die werk en oral. Tot ons weer terug is in die gebou waar wat die kerk genoem word en ek is As jy 'n ware kind van God is, kan jy strate vee vir 'n inkomste. En jy kan tevrede wees daarmee. En jy kan tevrede wees met jou omstandighede en met jou vergoeding wat jy ontvang. En jy aanvaar dit met dankbaarheid. Dan sal God jou verhoog van waar jy is. Hy sal jou grondgebied vermeerder wanneer jy dit van hom vra. Want hy sien jy is tevrede. Hy weet jy is tevrede. Hy weet jy het waardering, opregte waardering vir dit wat jy het. En hy sal dit vir jou verbeter.
Dit wat ons hier sien, is die mens wat ontevrede is. As ons hier lees, hoekom gaan die mense, as ons kyk na toe Israel in die woestyn gewandel het vir 40 jaar, wat hulle by Moses gebeklei het, omdat hulle weggevat het van die kospotte af. Die vleispotte van Egypte. Die water van die Nyl. Wat het dit vir God gewys? Hierdie mense is ontevrede met dit wat ek vir hulle gee. Hierdie mense is ontevrede vir die feit dat ek hulle uit slawerny uit vrygemaak het. Hierdie mense wil nie 'n vrye nasie wees nie. Dit is wat ek hulle gewys het. Met die 40 jaar wat die volk in die woestyn gewandel het hulle geraak soos bedelaars. Hulle het gesê, wil dit hê, hulle het eenvoudig teruggesit, God moet dit bring. Dit is die mense wat God hierdie woestyn gelei het. En dit is ook die mense wat in 40 jaar in die woestyn almal gesterf het. Daar's 2 mense wat Egipte verlaat het en wat die beloofde land binne gegaan het. Dis 2 mense wat in geloof teenoor God gestaan het, wat tevrede was en wat waardering gehad het. Hulle was Joshua en Caleb. Dis die enigste 2 mense wat uit Egipte uitgetrek het en in die beloofde land ingegaan het. Die res van die mense wat die beloofde land ingegaan het, was almal in die woestyn gebore. In daardie 40 jaar wat hulle in die woestyn rondgetrek het. So die nasie wat die Israeliete wat die beloofde land binne gegaan het, was 'n jong volk. En ek praat nie van 'n jong volk en bymekaar kom nie, 'n jong volk in ouderdom. En hulle het die land opgebou. Vir so lank as wat God gedien het. Maar die mense is ontevrede. Mense wat tot bekering kom, dan gaan dit 'n bietjie swaar met hulle. Wat is die eerste ding wat hulle doen? Nou wel, Januarie was lank gewees en Desember het baie geld gevat. En ons nie geld en so kom ons gaan casino toe en gaan kyk of ons 'n paar rand kan maak. Ons het R200 oor hier in die middel van die maand en daai R200 was deurdra tot einde Januarie. So ons vat daai R200, ons gaan casino toe, want miskien kan ons daai R200 vir R1000 maak in die casino. Wat maak die volk? Draai hulle rug op God en keer terug na Satan toe om te kyk of Satan nie 'n blessing uit sy masjiene uit wil gee. En wanneer hulle daai R200 ook verloor in die casino, dan hardloop hulle na die predikers toe. Ja, julle moet nou help, want ek gee elke maand tiendes en offergawes vir die kerk, nou nie die volle gelde nie, maar ek gee daarom, maar ek het nou nie, ek vertel nie vir jou, hy het sy geld in die casino gaan uitdol nie, maar ek het nog geld nodig vir kos tot die einde van die maand. Dit is die mense. Hulle kyk terug na al die verkeerde weë. Hulle kyk terug na waar al die sonde gelê het. En hoe goed het dit met ons gegaan toe ons in sonde was. En dit wat die volk ook gedoen het. Hulle kyk terug na die pad van Egipte. Hulle kyk terug na die pad na Assur toe. Want daar kon hulle onder die hoë, op elke hoë heuwel of onder elke groen boom lê en horeer. Want dit is wat die mense wil doen. Alles moet in my skoot val, klaar, einde van storie. As nie in my skoot val nie, sal ek jou aanbelang nie. Ek wil nie werk daarvoor nie. Jesaja 11 vers 1 tot 5. Maar daar sal 'n takkie uitspruit uit die stomp van Isaïe. Hierdie is die voorspelling van Jesaja van die geboorte van Christus. En 'n loot uit sy wortels sal vrugte dra. En op hom sal die gees van die Here rus, en die gees van wysheid en verstand,
die gees van raad en sterkte, die gees van kennis en van die vrees van die Here. En hy het in welgevalle aan die vrees van die Here. En hy sal nie regspreek na wat sy eie oor sien, en nie oordeel na wat sy oor hoor nie. Maar aan die armes sal hy in geregtigheid reg doen, en die sagmoediges van die land met billikheid oordeel. Maar hy sal die aarde slaan met die roede van sy mond, en met die asem van sy lippe die goddelose doodmaak. En geregtigheid sal die gordel van sy lendene en trou die gordel van sy heupe wees. Hierdie is Jesaja se voorspelling, of nie voorspelling, sy profesie aan die geboorte van Christus. Maar Christus wat sal kom, en Christus wat die volk sal optel uit sonde uit, om hulle te lei na geregtigheid. In die tyd wat Christus hier op die aarde bedien het hy nie gemeentes, hy het nie 'n gemeente gehad nie. Hy het disippels gehad en hom gevolg het. Die eerste gemeente wat gestig was, of die eerste gemeente wat bestaan het bestaan nadat Christus opgevaar het na die hemel. Nadat die Heilige Gees besit geneem het van die 120 wat in die wolkkamer bymekaar was. Toe hulle almal in tale gespreek het en die woord verkondig het. Toe was daar 3000 mense bymekaar gebring wat Christene genoem was, wat bekeer het en wat bymekaar gestaan het as 'n gemeente. Christus hy was die saaier. Christus het die woord verkondig. Hy het die wonderwerke gedoen. Hy het die mense genees. Hy het duiwels uitgedryf. Hy het alles gedoen wat hy kon doen. Om na sy dood 120 mense bymekaar te kon hê, wat alself sy disippels genoem. En daardie 120 het die Heilige Gees ontvang. En in een kragtige toespraak, wat gelei was deur die Heilige Gees, deur die mond van Petrus, 3000 mense alself bekeer. Christus was die saaier. Die disippels het die oes ingebring. Dit is hoe dit vandag nog steeds behoort te werk. Geen prediker kan voor 'n gemeente verstaan en verwag dat hy die woord gaan saai en dat hy die oes gaan inbring. Daar is baie mense wat by die 5de of die 6de gemeente waar hulle gaan aansluit, eers tot bekering kom. Want wonder bo wonder, gaan mense en hulle luister na 'n prediker en hulle hoor ietsie wat soos 'n saai hier binne kom lê. En hulle gaan na 'n volgende gemeente toe waar hulle na 'n ander prediker luister. En wonder bo wonder, in sy preek hoor hulle ietsie wat daai saadjie wat die vorige prediker geplant het, wat groei. En hulle gaan na nog 'n gemeente toe waar hulle ietsie hoor, wonder bo wonder, wat daai saadjie wat begin groei het, toelaat om te begin vrug skiet. En hulle gaan na nog 'n gemeente toe. En daar ook, wonder bo wonder, hoor hulle ietsie wat daai saadjie wat nou begin vrug skiet, toelaat om ryp te raak. En by die volgende gemeente wat hulle kom, word daai vrug geoes vir die hemel. En is daai persoon gereed om op te staan
en te help om die woord uit te dra. Dit was die plan gewees met Christus se hele bediening op die aarde. Hy sou kom, hy sou die mense in geregtigheid lei en leer, en hulle het voortgegaan om die woord verder uit te dra. Dis presies wat hy gedoen het. Dis presies hoe dit veronderstel is om vandag nog steeds te wees. Maar nee, jy is nie in hierdie kerk opgevoed nie, jy is nie geleer in hierdie kerk se doktrines nie, so jy kan nie in hierdie kerk woord bedien nie. Klaar, einde van storie. Want jou manier van woordlewe pas nie in by dit wat ons mense geleer het. Ons reëls is belangriker as die reëls van die woord van God. Dit is nie wat Christus gebring het toe hy die woord uitgedra het nie. Dit is nie wat Christus gebring het toe hy die kerk gestig het nie. Dit is nie wat Christus bedoel het toe hy gesê het, gaan en maak disippels van alle nasies nie. Hierdie woord van God, dit is wat die mense moet weet. Dit is waar volgens die mense moet wandel en optree. Nie volgens die reëls wat mense maak het. Want die reëls van mense vat jou weg van God af, vat jou weg van die glorie van die hemel af. En dit maak jou groot vir die verderf van die hel. Ons mense is vandag almal so drenkelinge in die water. Toe Petrus uit die boot uitgeklim het, in die storm, om na Jesus toe te stap, toe Jesus vir hom gesê het, klim uit en kom na my toe. Toe was Petrus in volle geloof. Hy het uitgeklim en hy het gestap. Maar toe sien Petrus die golwe rondom hom, en hy raak bang, toe sink hy af. En soos 'n drenkeling het hy sy hand uitgesteek na Jesus toe om te sê, help my asseblief. Dis presies wat die mensdom van vandag is. Daar was 'n tyd wat ons op die water geloop het, ons voorouers, ons voorgeslagte. Want hulle het geleef in die vrees van God. Hulle het geloop op die water. Die storm rondom hulle het hulle nie beïndruk nie. Dit wat in die wêreld aangegaan het nie saak gemaak nie. Want God was in beheer van sake. Maar soos die volgende generasies oorgevat het, het God al hoe minder plek en al hoe minder plek gekry in die samelewing. Tot op 'n punt waar ons moet soek vir die waarheid van God. Want ons kry dit nêrens nie. Ons moet soek vir die teenwoordigheid van God. En dit is nie te vind nie. En die mensdom het geraak soos drenkelinge. En daar is 'n reddingsboei uitgegooi vir die drenkelinge. Daai reddingsboei se naam is die Heilige Gees. Maar omdat daai reddingsboei skyn van die glorie van God, wyk die mense van hom af. Want dit maak hulle oë seer. Hulle kan nie daarna kyk nie, hulle kan daai pyn in die oë nie verdra nie. So omdat hulle die pyn in die oë nie kan verdra nie, in die venster van die siel nie kan verdra nie, kyk hulle eerder weg van die lig af. En dryf hulle al hoe verder weg van daai reddingsboei wat in die water lê en wag vir die een persoon wat sal kom om hom te vat. En dit is waar die mensdom is. Ons wil nie bewus gemaak word van sonde nie. Ons wil nie bewus gemaak word van die waarheid van die woord van God nie. Ons wil nie bewus gemaak word van die evangelie van Christus nie. Ons wil nie bewus gemaak word van bekering en van vergifnis van sonde nie. En ons wil nie bewus gemaak word van die vertrooster wat daar is om ons op te tel en ons te lei na die hemel nie. Hemelse Vader, ek sê vir U baie dankie met nederigheid in die hart vir hierdie woord wat U vanaand vir ons gebring het.
Here, uit myself sal ek hierdie woorde nooit kon uitdink nie. En ek dank U dat U my as gewillige spreekbuis gebruik het om hierdie woord oor te dra na die ore wat dit moet hoor. Here, ek wil op hierdie stadium vra, weer eens, vergewe ons van ons tekortkominge. Daar is baie van hulle. Vergewe ons, tel ons op, lei ons. Laat U Gees kom en ons bewus maak. Laat U Gees kom en ons omlei. Want deur die leiding van U Gees is al hoe ons gaan weet. Waar is Christus? Wie is Christus? En wie is U en waar is U? En gee dat ons deur die leiding van U Gees die hemele sal binnegaan. U sal opstaan en sê, Vader, stuur my, ek is gewillig. Laat ek die landerye binnegaan en die oes insamel vir U, sodat die skuurkamers van die hemel kan volloop en daar vrede in die hemel kan wees van elke oorwinning wat op hierdie aarde mag is. Here, ek vra in die naam van Christus Jesus. Amen.